Dit is hierdie tyd van die jaar waar ons tot ruste wil kom, waar ons wil fokus op die feestyd wat voorlê en waar ons net vrede wil hê en rustigheid en harmonie met mense rondom ons en in die gemoed van die tyd wil inkoop. Maar jy weet, almal van ons soek vrede en selfs in die wêreld soek ons vrede, want daar is soveel lande wat vir mekaar grom met oorlogpraatjies, daar is selfs lande wat ingewikkeld is in oorlog en die taal wat opgaan is dat daar vrede moet wees en dat daar harmonie moet wees tussen mense. Maar die vrede waarna ons soek strek baie verder as die vrede wat in hierdie wêreld beskikbaar is, want die vrede wat in hierdie wêreld beskikbaar is en wat aangebied word, word aangebied met meriete, met voorwaardes en sekere aksies wat gedoen moet word. Maar daar is 'n vrede wat dieper gaan, wat nie verdien kan word nie, wat nie gekoop kan word nie, wat nie volgens wat ook al jy doen, besit kan word nie. En ek wil vir jou die volgende tekstvers lees, en dit is Romeine 5 vers 1, en Paulus skryf hierso aan die gemeente van Romeine, en dan sê hy die volgende in hierdie tekstvers: as mense wat deur God vrygespreek is, omdat ons glo, het ons nou vrede met God op grond van wat Jesus Christus ons Here gedoen het. So hy sê, daar is 'n vrede wat nie in hierdie wêreld is nie, wat nie gekry kan word volgens die wêreldse meriete nie, maar 'n vrede wat ons kan kry, maar nie volgens ons handelinge nie. En dit is 'n vrede met God, en dis die hoogste vrede, die verrykendste vrede wat ons kan besit en kan erf. En dit is deur Jesus Christus. En ek wil vandag 'n bietjie verder met jou oor dit gesels, aangesien ons nou in die tyd inbeweeg waar ons weer die koms van Jesus vier na hierdie wêreld toe, en dat ons net weer 'n bietjie stil sal staan en 'n bietjie daarna kyk. Maar ons sukkel om met 'n vrede te leef. Want oral waar ons kom, word ons blootgestel aan konfrontasie en met konflik. En baie keer bring dit dat daar nie vrede is tussen mense en groepe en lande en so aan nie. En dit bring baie spanning. Dit bring baie depressie onder mense, omdat daar nie vrede vir hulle beskikbaar is nie. Maar nie net is daar konflik en nie vrede tussen mense nie, maar baie keer het ons as mense binne in ons nie vrede nie. Is ons op soek na vrede en ons kan net nie vrede kry nie, want ons het nie vrede met onsself nie. En baie keer soek ons hierdie soort van vrede wat 'n innerlike vrede bring, maar ons soek dit op ander plekke as by die bron waar ons dit moet kry. En ons soek dit by buitefaktore wat 'n tydelike verligting bring, maar nie die werklike resultaat veroorsaak in ons lewens nie. Maar dalk moet ons besef, dit wat die Heiland na hierdie wêreld gebring het, 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, 'n vrede wat nie gekoop kan word onder mense nie, 'n vrede wat nie gebore kan word vanuit die denke en die motiewe van mense nie, maar vrede wat Jesus Christus, die Heiland, na hierdie wêreld toe gebring het. En daarom is dit belangrik dat ons net weer die gedagte sal afstof en dink oor die belangrikheid van die geboorte van Jesus Christus, wat die boodskap wat gebring was toe Jesus gebore was deur die engele en so voort, was vrede
wat na hierdie wêreld toe kom. Vrede, want Jesus Christus het na hierdie wêreld gekom. En baie keer fokus ons die gedagte rondom die geboorte van Jesus by ander faktore. En baie mense beklei oor die datums. En baie mense beklei oor moet ons dit vier. Maar is dit nie belangrik om net ons tot ons stilstand te kom? En net te besef dat Jesus Christus na die wêreld toe gekom het. Wat ook al die tyd was. Of wat ook al of ons het moet vier of nie. Maar ek dink, om daaroor te dink, en bly te wees, dat Jesus Christus, na die wêreld toe gekom het, want anders sal ons nooit, ware vrede, geleer ken het nie. Sal ons nooit, in aanraking gekom het, met vrede nie. Want die Bybel sê, Jesus is die vredevors. Hy is die vrede, wat na hierdie wêreld gekom het. Maar saam met dit, saam met sy geboorte, stop die story nie daar nie. Want die vrede stop nie by sy geboorte nie. Die vrede word gebring deur die offer wat hy vir ons gebring het, toe hy aan die kruis gesterf het. So saam met sy offer, kan ons weer werklik vrede bring, want sy offer het vrede tussen God en die mens gebring. En dit is waaroor ons moet vier, wanneer ons Kersfees vier, wanneer ons opgewonde raak, moet ons nie opgewonde raak oor al die presente en al die kuiers ensovoorts. Ons moet opgewonde raak oor hierdie ware vrede wat gebring is tussen God en die mens. Want hierdie vrede is wat vir alle verstand te bowe gaan. Hierdie vrede is blywend. Hierdie vrede rus die siel, rus die mens. En dit is waarna toe ons moet fokus en ons moet streef. So ek wil vir jou aanmoedig, wanneer jy inbeweeg in hierdie feestyd, dat jy by die ware vrede sal uitkom, dat jy net weer sal dink oor hierdie vrede vors, wat na hierdie wêreld toe gekom het. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons vir elkeen kan bid vanoggend, waar mense dalk sit daar waar hulle self bevind, op 'n plek waar daar nie vrede is nie, waar daar konflik is, moeilikheid is, maar dat hulle by die ware vrede sal uitkom. Jesus Christus, mag U Uself openbaar aan ons, in 'n plek waar daar nie vrede is nie, wat vrede vir ons bring. En ons sê vir baie dankie, in Jesus naam. Amen.